Ingerig. Hy het die bande vervang sodat ons vier spaarwiele van die Ford basies kan gebruik vir die, wel, die spaarwiele van die Ford op die Gooseneck kan gebruik, en ek weet dit was maar net voorbereiding vir hierdie trip. Wat ek vreeslik waardeer. Toe ek hom vra vir ou Gideon om saam te kom, toe was daar nooit probleme nie. Hy het dit ook gesê hy kom, en jy weet, ek vat hy Dirk nou weg van sy familie. Maar met veral al sy jare se wildondervinding, dink ek ek kon nie 'n beter ou gekry het om ons by te staan en te help met die Bouma oprigting. Saam met Gideon, wat ook baie ondervinding opgetel het by Dirk, want dis waar Gideon maar alles geleer het. Ek wil net graag vir hom ook maar baie dankie sê vir sy voertuig en vir ou Gideon en ou James wat saamgekom het. Dirk het gesorg dat daar al die vangtoerusting van sy kant af kom. Ek hoef nie eens te dis daarom een afdeling wat ek net kon sê, Dirk, sal jy dit doen? En ek het nie eens nodig gehad om dit te gaan kyk of dit reg is nie. Ek het geweet dit sal weer reg wees. Sy voertuig ook. Hy het die voertuig nagegaan, gelaat diens. Jy weet, dis daarom lekker as jy so 'n operasie het en jy weet daar's 'n vertakking wat jy nie alles hoef te doen nie. En dis hoekom ek Dirk saamgebring het vir die Bouma deel van die vangery en ook dan op al die ander terreine as veearts, om vir ons die bokke te help waar ek miskien ook nie altyd oral kan wees nie, dan weet ek daarom as ek hom daar los, sal die dinge nog beter verloop. So ek wil net vir Dirk daarom wraggies dankie sê daar, Dirk. Ja, wel, Johan, ek wil daarom van my kant af vir jou ook sê, bo en behalwe dat ek graag kom help, dit is vir my ook 'n ondervinding, is vir my ook 'n nuwe ondervinding, en ek wil vir jou verseker, hierdie voertuig wat jy van gepraat het, gaan ek definitief ook vir my sake gebruik. Dis nie net 'n kwessie van dat ek 'n voertuig gekoop het vir jou nie, vir hierdie onderneming nie, maar dis vir my 'n nuwe veld en ek sien uit na dit. Ek glo ons gaan sukses behaal. Ek dink die span is reg. En die hele aanloop was wat my betref absoluut ongelooflik dat ons vandag hier sit en dat ons hierdie ding aan die vooraand van ons hele vangoperasie is, want ek sou dit nie kon hanteer het nie. Ek is getuig daarvan, ek sou lankal moed opgegee. Ja, maar 'n ou moet maar dikvellig wees, hoor. In Afrika is daar geen tyd nie en dis hoekom aanhouer wen. 'n Ou moet maar net aanhou en jy moet maar net weet, as jy frustrasies gaan jy kry. Nee, dit is daai afdeling wat ek definitief nie sou kon hanteer. Ek het nie die temperament om aan te hou en aan te hou en mooi te praat en spesiaal Malawi toe te vlieg en terug te kom en nog onverrigter sake terug te kom en weer te kom. Ek is jammer, maar ek sal help met die vangery daar in die bos, is ek heeltemal tuis. Jan, was jy seker jy wil nie jou toebroodjie klaar eet nie? Nee, nee, kom asseblief. O, okay, nee, want ek voel nou baie sleg om jou hier weg te trek, maar Jan, ek wil net vir jou sê baie dankie dat jy bereid was om op te kom op jou onkostes en alles te los, jou boerdery, jou mielies wat nou moet afgeoes word. Ja, kom met die rotte alles opgevreet om vir ons te kom help met die operasie. Ek hoop daarom het sal die moeite werd wees as ons uiteindelik terug is, dan sal jy miskien dit saam met ons so geniet het, want ons, ek moet sê, ons is daarom bly dat hier ook iemand is wat vir ons aan die lag kan hou. Ek waardeer dit vreeslik baie. Jan, dis Dr. Jan Marais. Ons is saam op Onderstepoort gewees. Ek en Jan het saam altyd baie lekker rugby gespeel. En ons was altyd maar baie goeie vriende. En die vriendskap, ek weet daarom nie so mooi nie as hy vir my gesê het om hom met so 'n operasie te los, te kom help en of ek alles sou gelos het nie, maar dit is maar die tekens van 'n hegte vriendskap. Jan, ek weet nie wat jou gemotiveer het om hiernatoe te kom nie. Ja, wel, dit was vir my nog altyd 'n groot droom om bietjie meer van Afrika te sien en natuurlik die natuurlewe het my nog altyd baie getrek. En dit was nou vir my 'n guldige geleentheid om hierdie doel te bereik. En wel, hier is ek. Ek het gesien dit is miskien 'n laaste moontlikheid om so iets te ervaar en dat daar miskien in die toekoms nie so iets weer gaan gebeur nie as gevolg van die toestande in Afrika wat so agteruit gaan. En daarom het ek besluit nou of nooit. En aan die ander kant natuurlik wil ek daarom ook probeer om, al is dit nou net 'n beskeie bydraetjie te maak om 'n ou vriend te help. Ja, Jan, ek vir jou verseker, jy sal nie, dit gaan nie net by skottelgoed was kom nie hoor, jy sal nou sien as ons eers begin vang, sal jy definitief ingeskakel word waar die veearts pas. Ja, wel, ek hoop julle kan my gebruik. En ek dink die manne moet maar wat my nodig het, maak nou nie saak of dit by die skottelgoed en of by die spuitery is nie. Moet julle my maar aan die werk steek. Jy sien, ek het nou Jan hierso genooi. Met die idee, ons het daarom nog 'n veearts hierso. As ek daarom nou te moeg is, dan kan Jan nou wraggies dan maar oorvat. Maar toe kom hy hierso en hy maak sommer alles reg. Die elektriese foute op die cruiser en die starter en alles. Ek meen, ek het nie geweet hy is 'n jack of all trades nie. Ek sien selfs met die skottelgoed is hy redelik goed. Ja, wel, jy weet, daar is mos 'n ou gesegde wat sê, 'n boer maak 'n plan. Want dit het ek deeglik geleer in hierdie klompie jare wat ek in die boerderybedryf is. Hallo Frans, ons sit uiteindelik weer ver van die huis af, né? Jy weet daarom van my frustrasies wat ons gehad het. En ek dink ons groep daar in Kimberley sal ook daarom so 'n idee hê van al die frustrasies. En Frans, ek is vreeslik bly jy kon dit maak, jong. Ek is nou jammer dat jy vir Elise en die kinders daar moes los. Maar ek waardeer dit vreeslik baie dat jy daarom bereid was om deel van die frustrasies te kom deel. En ek wil ook net vir jou vreeslik dankie sê dat vir jou groep wat altyd vir ons so baie gebid het. Want ek dink dit het hierdie ding ook vir ons baie gehelp op koers bly. Want sonder dit weet ek daarom nie, jy weet, 'n ou se, jy bid self, maar baie keer dan voel jy jou eelte op jou knieë raak al dikker, maar 'n ou begin daaraan moed verloor, maar as jy weet jy het vriende wat ook vir jou intree, dan maak het vir jou soveel meer sin. Ou Frans Hanke, jy moet miskien maar sê waar jy in Eskom is. Ek dink jy is bestuurende direkteur van Eskom nou, né, in Kimberley. Frans is 'n senior man in Eskom in Kimberley. En hy het 'n baie besige program. En hy het wraggies die tyd gesien om vir my te kom saam met my 'n paar weke in Malawi met die wildvangprojek te help. En ek waardeer dit regtig baie. Jy weet, die bietjie tyd wat hy altyd het, sou hy vreeslik graag by sy familie wou wees. Maar laat hy nou wraggies dit opoffer om hierso in tente te kom bly en muskiete en malaria te trotseer. Frans? Ja, ek dink nie die opoffering is miskien van Johan se kant af dat hy plek vir so ou soos ek hier gesien het. Want net soos wat Jan ook net nog gesê het, dat om in Afrika te kom was altyd nog vir my 'n groot ideaal. En ek meen, hierdie was 'n besonderse geleentheid om dit te kon kombineer met iets anders. So aan. Maar toe het ek op 'n stadium besluit, maar miskien, die Engelse praat van die woord, hulle praat van 'n prayer warrior. Nee, dis ek weet nie wat 'n goeie Afrikaanse woord daarvoor is, maar waarskynlik iets soos 'n gebedsoldaat of iets soos dit. Ja, seker maar so iets soos dit. En ek het nou al gesien, die 2, 3, 4 dae wat ons nou al hier is, dat daar is heel wat geleenthede vir 'n prayer warrior om sy kant te bring. So as dit een rol is wat ek dan nou hier kan speel alleen, dan is dit waarskynlik ook al die moeite werd, want soos Johan glo ek saam met hom, dat die Here se hand in die hele projek is vir ons duidelik sigbaar al vir maande al. Soveel kere het ons woensdae gesit en dan was daar menslikerwys probleme wat 'n mens gepla het en gedink het, maar die projek gaan nou skipbreek lê. En keer op keer het die Here wonderlik onderneem op so 'n manier dat mens elke slag verstom was dat die dinge so pragtig uitgewerk het. En wat wel waar is, ek is miskien maar net 'n verteenwoordiger van 'n klomp ouens daar by die huis wat saam bid dat dit 'n groot sukses gaan wees en ons glo dit. En waarskynlik is dit my groter bydrae wat ek kan lewer as om die knoppie van die kamera te druk. Maar Johan, dis my, ek moet vir jou sê baie dankie, want op die ou end is hierdie vir my 'n besonderse geleentheid. En ek weet my gesin gun ook dit vir my. Dis nie eers 'n kwessie van dat hulle voel ek skeep hulle af nie. Hulle het konstant vir my gesê, hoor jy, ons is bly jy kan gaan en jy moet dit gaan geniet. En dis 'n unieke geleentheid en ek sien dit so. Dit is 'n besonderse unieke geleentheid wat ek het. Wel, die laaste persoon, maar nie die minste nie, wat ek sal graag wil voorstel van die span wat ons nou mee gaan begin, is Jannie Bregem. Jannie, baie, baie dankie dat jy ook bereid was om vir ons hier te kom help, so ver van die huis af. Ek het jou ook al opgesom as 'n familieman en ek dink dis seker nie baie lekker om so ver van die huis af te wees nie. Maar Jannie, ek het jou ontmoet die keer toe jy vir my die Liechtensteins afgeneem het. En toe ek die kwaliteit sien en die professionele manier waarop jy jou video storie benader, toe weet ek dis die regte ou om vir my saam te vat. En dis hoekom ek daai tyd onmiddellik vir jou so begin pols het om te hoor of jy sou belangstel, en ek is baie bly dat jy vandag hier kon wees. Johan, dit is vir my baie groot eer en 'n voorreg om deel van julle span te kan wees. Ek het nooit gedink ek sou so iets belewe nie. Dit is net absoluut groot dat ek ook so voorreg kan hê om so ding mee te maak. En wat my ook bietjie ander dinge laat sien het, is byvoorbeeld hoe lyk Afrika. Ons het hier in Lilongwe, die hoofstad, gekom en ons het na die mark gaan kyk, hoe dit daar lyk. En ons het byvoorbeeld gesien hoe die slaghuis die vleis bewerk, dat die slagter trap met sy voet die vleis vas en met die panga kappe aan die ander kant. Dit is maar van die dingetjies wat 'n mens nou gesien het, so tussen die dinge deur. Maar jy kon daarom sien dat hy het voorheen gekap, want hy het nogal sy tone gehad, né? Ja, en ek is seker ons gaan elkeen ons deel bydra en ons sal probeer om mooi video's te maak en dat daar goeie herinneringe vir jou sal agterna wees en vir ons almal. Nee, en baie dankie Jannie, ek is seker met die hele manier wat jy het benader, om die hele ding mooi te beplan en hoe soos ons dit doen, dink ek dit gaan eintlik 'n baie mooi dokumentêr wees om so 'n bietjie vir die mense daaronder te wys wat ons hier eintlik kom doen het. Soos Frans net nou gesê het, dit gaan 'n lang video wees, so ons sal maar almal so in paemente moet kyk. Ja. Okay. Uiteindelik sit ons nou ook hier in Malawi. Ek het aanvanklik gedink dit gaan glad nie vir ons moontlik wees nie. En dit was nogal 'n groot droom van my om ook teenwoordig te wees by al hierdie drama en al hierdie interessante goed wat gebeur. En die kinders, dink ek, het dit ook 'n groot verrassing gevind, want hulle het nie die vaagste benul gehad dat hulle gaan saamkom nie. Ons het gereël dat hulle by 'n onderwyseres gaan bly. En op die ou end het my pa toe vir hulle kaartjies betaal. En dit was vir hulle 'n baie groot verrassing. Ons kon dit toe nou op die ou end nie geheim hou nie, want hulle moes inentings kry voor hulle kom en hulle wou glad nie glo dat 'n mens nou hierdie inentings kry om by 'n juffrou te gaan bly of by ouma te gaan kuier nie. En die inpakkery was toe nou baie lekker vir hulle. Ons het amper die vliegtuig ook nog gemis, want toe hulle aankondig, die laaste aankondiging dat almal nou moet aan boord gaan, toe is ons nog besig by die douane. En dit was ek het net almal se hande gegryp en hier afgehardloop met al die trappe tot by die vierde hek, en gelukkig het ons dit toe nou gemaak. Ek dink hulle grootste vrees was dat hulle nou nie hier gaan uitkom nie. En dit was 'n aangename verrassing toe ons hier in die kamp kom en sien wat die manne alles gebou het en hulle praktiese siening en praktiese dinge wat hulle alles hier aan mekaar geslaan het, soos tafels en 'n lekker stortbad wat ek ook toe sommer gou-gou die kans gekry het om te beproef, en toilet met 'n skerm om. 5 ster. Ja, dit was nou letterlik 5 ster geriewe. En die kinders het toe nou op die ou end draadkarre gekry en klapperkarre, lekker speelgoed wat hulle andersins seker nooit die voorreg sou gehad het om mee te speel nie. En hulle het letterlik stof in die oral in die tente ingeblaas met al hulle karre wat hulle hiermee heen en weer gejaag het. Dit het nogal 'n taamlike beplanning geverg om al die punte bymekaar te kry, want die praktyk het agtergebly en so tussen die locums deur, dis nou die manne wat vir ons daar moet hanteer terwyl ons weg is, het dit nogal 'n taamlike organisasie afgegee. Ek moet sê, ek moet dan weet, op so 'n operasie moet mens daarom 'n regterhand man agterlos, maar dit was nou 'n regterhand vrou. Want sy het wraggies al die locums gereël. Dit het taamlike organisasie gekos. Sy het al die locums se geldsake uitgesorteer. Sy het al die belle gedoen en die reëlings, want ons is eintlik, voor ek daar weg is, het ek net so begin met die wildwering van die plaas. Die arbeiders, die draadspanners daar moes betaal word, hulle moes rantsoene kry. Daar was 'n baie, baie sekere 120 goed wat moes gereël word en sy het wraggies dit alles baie mooi gedoen. So Ja, ek moet daarom sê ek is baie trots op haar. Miskien kan ek net daarby sê dat Frans eintlik sommige van die reëlings vir my waargeneem het. Ja, maar jy het tog maar die goed gereël en vir hom gevra om het te doen en jy weet, dit is taamlike organisasie om net vir mense te vra om die goed te doen. Ek het aanvanklik gedink ek sou so 2-3 maande hier in Afrika alleen kan deurbring. Maar toe ek nou sien hoe lekker rustig en hoe oulik ons kamp is, toe besluit ek, man, die lewe gaan seker oor meer goed as net werk. Toe het ek maar besluit ek gaan maar die familie opkry. Die kinders het 'n skoolvakansie gehad en hulle het vakansie tot die 16de. Toe besluit ek dit sou nou lekker wees as hulle maar eerder hier kom. Ons het nou nie geld gehad om hulle nog op te bring nie. Maar ons het wel toe maar plan gemaak en ek het vir Deleen gebel en gesê nee jong, sy moet nou maar vir hulle 'n verrassing gee en hulle moet maar opkom. En dit was regtig baie lekker geweest om hulle by die lughawe te gaan haal en hulle so vir 'n paar weke hier by ons te hê. Of wou julle maar eerder by die huis bly, Jacques? Ja, ons wil eers hier so wees. Het julle dit geniet? Ja. Deleen, het jy die vliegtuig geniet? Ja, Wat was vir jou die lekkerste? die vliegtuig. Is daar mooi tannies op die vliegtuig? En die kos? Is ook lekker. Baie lekker geweest ook al.